My hande hef ek op na U. Ek loof U naam en buig voor U. Die koning van my hart. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vanoggend weer hier by julle met 'n woord van die Here. Ons gaan aan en ons begin eindelik se kant toe staan met ons reeks oor die 2 weke van drome, visioene, gesigte wat die Here met ons so praat. So ek wil 'n droom met julle deel wat ek van die Here af gehad het. Maar ek wil graag so begin. My vrou was saam met 'n vriendin van haar Potgietersrus toe, waar hulle daar by 'n pastoor gebly het, en sy het teruggekom en sy het met groot opgewondenheid teenoor my getuig van hoe sy sondebelydenis gedoen het en jy weet haar saak met die Here reg gekry het. Wat toe gebeur het is, ek het so 'n maand of wat later het ek saam met haar en hierdie vriende van ons het ons ook weer by hulle ouers wat die pastoor is, het ons gaan bly. En die Here oortuig my toe daar baie sterk van sondebelydenis. En ek gaan toe en ek gaan sit een kant en ek vra die Heilige Gees om my te help. En ek begin al my sonde op 'n papier neerskryf wat ek kan onthou my hele lewe lank. Daai aand van die Sondag aand diens julle toe, staan ek op vorentoe. Ek stap op die verhoog van die kerk. Al die mense sit daar, mense wat ek goed ken en vreemde mense en almal. En ek tel 'n stuk papier op en ek begin my sondes teenoor die gemeente te bely. Dit was vir my verskriklik moeilik om op daai verhoog te stap, binne in 'n kerk, julle die ergste dinge wat jy in jou lewe gedoen het, te bely, voor almal te bely. Nee? Maar nou wil ek vir julle sê, toe ek daar klaar was, toe ek daar afstap, toe voel dit of iemand so geweldige groot gewig van my afgelig het. Ons het huis toe gekom, man, en dit my gevoel asof ek sommer 'n nuwe lewe in die Here Jesus het. Maar hoor gou hier. En een aand, dit was die Saterdag aand voor Sondag se diens, droom ek staan by 'n baie groot vuur wat so brand. En hier aan die linkerkant van my oog sien ek 'n vrou met lang swart hare wat hier aan die linkerkant staan. En skielik uit die vuur uit hoor ek iets wat so geweldig so blaas. Hy gaan so blaas hy so na my hart. En ek skrik so en ek sê skielik vir haar, "Wat is dit?" En sy sê so kalm vir my, sê sy vir my, "Dit is 'n slang." Julle, en ek gaan toe nader aan die vuur en ek gaan kyk so en ek loer so binne in daai vuur, loer ek so in daar. Toe lê daar so dik, 'n massiewe groot luislang lê so daar in die vuur en hy's besig om te brand. Né? En ek sien skielik, hoe kom ek met nog 3 sulke klein slangetjies. Ek weet nie waar ek hulle gekry nie. Kom ek met die 3 slangetjies en ek vat hulle en ek gooi hulle ook in die vuur en ek staan en kyk hoe hulle brand en ek word wakker. Hoor wat gebeur. Sondagoggend vroeg word ek wakker, ek en my vrou en ons gesinnetjie maak klaar, ons gaan kerk toe. Julle, toe ek by die kerk aankom, jy gaan dit nie glo nie. Daar staan 2 sulke dromme, weerskante van die ingangsdeur van die kerk, met vure wat so brand. Ek sê vir my vrou, kyk hier die vure, wat se vure is dit? Ons stap in die kerk in, die diens het begin en die pastoor sê vir ons, die Here het op sy hart gelê, dat hy 2 vure in daai dromme aan die brand moet steek, en dat ons sondes op 'n stuk papier moet neerskryf. En wanneer ons by die kerk uitloop, moet ons daai papier vat met daai sondes wat ons het en dit so in die vuur gooi. Julle, op daai oomblik toe onthou ek, jy glo dit of nie, 3 sondes wat ek nie by daai kerk bely het nie. Dadelik skryf ek daai 3 op die stuk papier neer en ek loop al by die deur uit en ek gooi daai sondes, daai papier in die vuur en ek sê, dankie Here dat U my vergewe.
En ons gaan terug in die kerk en ek getuig toe hoe ek my sonde bely het, hoe ek toe 3 sondes onthou het en dit daar gooi. Julle hoor gou hier. Daai baie dik leislang wat in daai vuur gelê het, is daai groot sondebelydenis wat ek voor al daai mense gedoen het. En die slang, die sonde, word in my lewe uitgewis en word verbrand. Daai pastoor was gehoorsaam om my vure aan die brand te steek. Dit was 'n profetiese ding om uit te voer en dit was 'n sterk bevestiging vir my. So nou wil ek vir jou sê, kom ons gaan kyk na Jakobus. Wat sê die woord in die boek van Jakobus? Van vers 16 af. Hy sê vers 15. Die gebed van die geloof sal die kranke red. En die Here sal hom oprig. Selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. Die gebed van die gelowige, as jy in geloof bid en in berou en belydenis jou sonde voor die Here bely, sal dit jou vergewe word. Want dan sê hy nou, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. En die vurige gebed van die regverdige dra groot krag. So die Here sê, bely aan mekaar julle sondes. O julle, en ek wil jou aanmoedig, as jy nog nooit volle sondebelydenis van jou hele lewe gaan doen het nie, gaan nou, gaan doen dit en word vry. Want die woord sê, bely mekaar julle sondes, maar ek wil 'n waarskuwing gee, nie voor enige iemand nie, gaan sit by iemand wat jy geestelik kan vertrou, jou pastoor, as jy voel jy kan hom geestelik regtig vertrou, of 'n godsman of 'n godsvrou, want jy weet waar jy veilig is, en goed nie uitgepraat sal word nie, en jy gaan bely jou sonde, skryf alles neer van wat jy kan onthou, laat hy vir jou bid, want die vurige gebed dra groot krag van die regverdige. En wanneer jy jou sonde dan so bely, dan sal die Here jou vergewe. Julle daar het die Here my 'n droom gegee, om vir my te wys die krag wat hy belydenis gedra het. En ek het vrygekom. So vandag, met hierdie bediening, wil ek jou aanmoedig, as jy nog nooit sondebelydenis gedoen het nie, gaan doen dit. As jy dit wel gedoen het, gaan dan net aan in 'n lewe van belydenis van sonde, en probeer om dit nooit weer te doen nie. En dan sal die krag van die Satan oor jou lewe gebreek word. Liefde, seëning, bestoorbaar. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk, dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.